Goeiemôre mensies, goeiemôre, awesome people. Ek wil gou-gou ietsie met julle deel, mental illness. Asseblief ouens, moenie neerkyk op mense wat ly aan 'n mental disease nie. Depressie, angs, bipolar, al daai goed. Dis reël. Daar's baie mense wat gebuk gaan daaronder. Kom ons help liewer hierdie mense. Reik uit na hulle of reik uit na my sodat ek hulle kan help. Maar kom ons bewaar ons tong. Weet jy dat jou tong is 'n tweesnydende swaard? Jy kan iemand maak of jy kan iemand breek met jou woorde. Guard wat uit jou mond kom, guard jou tong. Want as woorde eers gespreek is, kan jy dit nooit terugdraai nie. Jy kan dit nooit terugtrek nie. Dis uit. Dit maak seer. So ek vra vir julle, as julle weet van iemand wat gebuk gaan onder mental disease of selfs drug addiction, kontak my, ook abuse, né? Kontak my. Ek is op al die platforms, my e-mail, my telefoonnommers is oral. Reik uit na my toe, laat ons hierdie ouens help. Laat ons liewers mense oplig uit die modder as wat ons hulle verder vertrap. Asseblief ouens, ek doen 'n beroep op julle. Kom ons maak 'n verskil in ander mense se lewens. Is dit nie wat God van ons verwag nie? Asseblief julle. Ek is daar vir julle. Daar's bitter baie mense wat my daagliks bel en kontak en ek help almal. So asseblief, ek gaan jou nie geld vra nie. Dis 'n gratis diens wat ek doen. So kom ons reik uit, kom ons maak 'n verskil en kom ons saai liefde. Dit is so belangrik in hierdie tye wat ons leef. Baie dankie dat julle luister na my goedjies wat ek altyd so op die platform bring. Ek waardeer elkeen van julle en ja, ek sal so vinnig as moontlik kom ek terug na julle toe as julle my kontak. Dankie julle, julle moet 'n awesome dag hê en much love vir julle almal. Dankie, bye.